Baie dankie, geliefdes. Het is vandag die 2 September 2018. Ons is weer eens bevoorreg om vandag saam met die Vereeniging gemeente te verkeer. Hartlike verwelkoming aan een en elkeen van die noem Tini, Rika. Het is vir my 'n groot voorreg om hulle ook vanoggend saam met ons te hê. En ek is so dankbaar daarvoor. Baie dankie dat julle vanmôre saam met ons is. Prys die Elohim. Geliefdes, ek het goed gedink om vandag met u te gesels oor die gebeure op Golgota. Daar is soveel lospraatjies wat rondgaan. Daar is soveel mispersepsies wat in die veld is. Daarom is dit nodig dat ons na hierdie onderwerp sal kyk. Ons weet dit waar dat dit is waar Yeshua aan die vloekpaal vasgespijker was op hierdie berg Golgota. Baie ander gebruik die term dat Yeshua daar gekruisig is. Ons Bybels praat ook selfs van die kruisiging. Wanneer ons egter gaan kyk na die korrektheid van hierdie vertalings, dan sien ons egter dat daar so 'n klein probleempie ingesluip het. 'n Probleempie tydens die vertalings, en soos wat ons al reeds per geleentheid gehoor het, was die vertalers grootendeels net in die oggende besig tot die evangelie van 10 uur op die laaste 11 uur. Want na 11 was hulle te besope om te vertaal, wat 'n skokkende feit is. In Grieks sowel as in Latyn is die woord vir kruis crux, C-R-U-X, crux. Die probleem is egter dat die woord glad nie oor die oorspronklike Griekse weergawe van die Bybel bestaan nie. Daar word wel na die Griekse woord staros verwys, en wat dan ook gebruik was vir die vloekpaal, waaraan Yeshua Messia vasgespijker was. Die woord staros beteken 'n houtpaal, gewoonlik regop ingeplant en gestroop van bas en takke. Ek dink byvoorbeeld aan ons ou hout telefoonpale wat ons langs die paaie gesien het altyd, of selfs die elektriese pale wat hier in Suid-Afrika gebruik word. Deesdae word daar meerendeels oorgegaan na konkreetpale toe. Wanneer die woord staros as 'n werkwoord gebruik word hy uitgespreek staroa, wat daarop dui dat iemand aan so 'n paal doodgemaak word, deur die persoon daaraan vas te spyker of selfs vas te bind. In Engels staan dit bekend to drive stakes. En in die Hollandse taal, sowel as in die ou Afrikaans, word 'n skoongemaakte houtpaal sonder bas en takke juis ook 'n staak genoem, wat die verwantskap tussen die drie tale duidelik aantoon. Verskeie gesaghebbendes, soos byvoorbeeld Homer, noem dat staros slegs 1 stuk hout of 1 houtpaal is, en dat dit nooit in die Grieks na 2 stukke hout verwys nie. 2 stukke hout wat saamgevoeg is nie. Verder is daar ook in die katakombes in die 3 eeue na Messia uitbeeldings gemaak van ons Messia aan die vloekpaal, en wel aan 'n staak, of in ons hedendaagse Afrikaanse taal dan 1 regop houtpaal. Daar bestaan selfs ook 'n paar ou skilderye wat dateer uit die eerste paar eeue na Messia, wat hom ook so aan 'n dinnerige boomstomp of dan 'n houtpaal uitbeeld, met sy hande bokant sy kop en sy polse vasgespijker aan die paal. Dieselfde met sy voete ook ondertoe. Die kruis as simbool en die uitbeelding van die tee van Tammuz is 'n ou heidense paganistiese embleem
en dis duisende jare deur heidene nasies gebruik. As kruis is dit die metode van teregstelling, ook meestal eers na Messia gebruik, en was dit nie tradisie in Israel, Juda, of selfs in die Joodse tyd nie. Dis nou aldus die bronne. Die waarheid is dat ons Messia aan 'n regop houtpaal vasgenaal was, en nie aan 'n kruis nie. Ek kan gaan kyk, wat gebruik die sataniste? Watter beeld gebruik hulle? Hulle is baie lief vir die kruis. Baie lief om hom onderste bo ook te gebruik. Daar was wel net 'n klein stukkie dwarshout bokant sy hande wat bo sy hoof was, waarop die woorde in Grieks geskryf was, naamlik Yeshua Messia van Nasaret. Ons moet nou onthou, dis vertaal. Dis vertaal, dis nie wat daar gestaan het nie. Die bewoording was 'n bietjie anderster. Wanneer ons dink aan die 10 gebooie en hoe dit aanvanklik slegs 10 magswoorde was, kan dit 'n baie kort sinnetjie of slegs dalk net 3 letters gewees het wat op hierdie stukkie hout geskryf was. Nou dat ons uitgeklaar het dat hy wel aan 'n voetpaal vasgespijker was, moet ons nou so 'n paar ander pelvrae en of mistastings ook gaan kyk. Ons gaan byvoorbeeld kyk, wat was die rede vir sy sogenaamde kruisiging aan die voetpaal? Sowel as, wat het verander na sy afsterwe? Wat was die betekenis gewees dat dit wat hy kom doen het? Ekskuus tog van dit wat hy kom doen het. Hy is op die perfekte bestemde tyd gebore. Ons het vanoggend gehoor met Henny het vir ons tyd gehanteer. Soos Yeshua op die perfekte tyd, die tyd wat hy bestem was om gebore te word, is hy gebore. Hy het ook op die regte tyd gesterf. Maar meer, hy is ook op die regte tyd opgewek. Al 3 hierdie gebeurtenisse was ook deur die profete voorspel gewees. En dit maak ook 'n baie belangrike deel uit van die totale raadsplan soos vooraf bepaal is. Soos ons reeds van bewus is, sê sy majesteit vir ons dat hy niks doen, alvorens hy dit nie aan sy profete bekend gemaak het nie. Hierdie hele gebeurtenis maak deel uit van sy lossingsplan. Sy lossingsplan vir wie? Sy lossingsplan vir sy gevalle volk, Israel. Geliefdes, hierdie is 'n baie belangrike punt, wat dikwels gemis word. In die algemeen word dit geheel en al gemis en misgekyk. Net soos wat ons ook glad nie die woord van die Almagtige kan verstaan, as ons nie die boek van Genesis verstaan nie. As ons Genesis nie verstaan nie, kan ons ook nie hierdie verbond verstaan nie, en sal ons ook nie die 3 dae tussen Golgota en die opstanding kan verstaan nie. Die openbaringskennis aangaande hierdie 3 dae is uiters noodsaaklik as ons as gelowiges ons korrekte plek wil inneem, sodat ons al die seëninge wat in sodat ons al die seëninge in Yeshua waarmee ons hier op die aarde geseën is, wil ervaar. Ek hou vir julle voor Efesiërs 1 vers 3. Geseënd is die Elohim en Vader van ons Yeshua Messia, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Messia. Yeshua is nie vroeg of laat gebore nie. Sy geboortedag was ook nie toevallig gewees nie. Hy het ook nie gekom om te kom vervang soos wat daar dikwels gesê word nie, maar wel
om te kom vervul. Amen. Wat het hy kom vervul? Hy het die stukkie van die legkaart kom vervul, naamlik om vlees te word. Hy is gebore op die eerste dag van die Hittefees. Die dag en tyd was reeds vooraf bepaal gewees. En hy was 100% op tyd gewees. Ek hou vir voor Galasiërs 4 vers 4 ter verduideliking hiervan. Maar toe die volheid van die tyd gekom het Elohim sy seun uitgestuur, gebore uit 'n vrou, gebore onder die wet. Jy moet hom nie mis nie, gebore onder die wet. Om die wat onder die wet was, los te koop, sodat ons die aanneming tot kinders kan ontvang. Geliefdes, op hierdie punt wil ek u net graag weer herinner aan die 10 gebooie en vir wie die 10 gebooie gegee was. Sy Majesteit het met Moses gespreek en vir Moses gesê, gaan na my volk Israel. En hy het die 10 magswoorde vir Moses gegee. Maar verder het hy vir hom gesê dat hierdie magswoorde moet by die volk ingeskerp word. En hierdie volk met hierdie magswoorde moet hulle onderhou. Dit beteken dus dat hierdie 10 magswoorde, of soos ons dit dan ook vandag algemeen ken as die 10 gebooie, is slegs vir sy volk Israel gegee. Diegene wat dit vandag wil neem en dit van toepassing wil maak op 'n ander volk is besig om buite die raadsplan te beweeg. Amen. Volgens die skrif was sy geboorte op die 15de dag van Tishri. Volgens Levitikus 23 vers 34. Sy spreek met die kinders van Israel en sê op die 15de dag van hierdie 7de maand is dit 7 dae lank die Hittefees vir die Elohim. Volgens ons huidige kalender wat tans in gebruik is, was dit op die 6de Oktober gewees. Johannes 1 vers 14 sê, en die woord het vlees geword. Onthou wie is die woord? Yeshua. Die woord het vlees geword en het onder ons kom woon. Om watter rede het hy vlees geword en onder ons kom woon? Yeshua moes vlees word en al die fasette van mens wees, moes hy deurgaan, sodat hy die mens en die gevoelens in totaliteit kan verstaan. Hy het onder die volk kom woon, om hulle menswees mee te maak. Hy het gekom om te kom voel. Hy het pyn kom voel, hy het emosie kom voel. Hy het al die fasette van die mens het hy deurgemaak, selfs ook die siektes. Die feeste sowel as die offers in Israel wat op sekere dae en tye moes plaasvind, het geen betekenis as ons die vir Messia daarin sien nie. Sy geboorte, bediening, sowel as sy dood en opstanding, vind vervulling in hierdie feeste en hierdie offers. Hulle het reeds vooruitgewys na sy vleeswording en sy lossingswerk. Ons kyk na die gebeure voor sy kruisiging. Op die 11de dag van Nisan, wat ook Palm Sondag genoem word. Dit was op Sondag die 6de April gewees, toe Yeshua, en ek weet nie wie van u weet nie, op die rug van 'n donkie binne gery het. Soos reeds genoem het, alles op die regte tyd gebeur. So ook sy arrivering op die rug van 'n donkie. En selfs dit was ook vooraf bekend gemaak gewees. Ek hou vir u voor Sagaria 9 vers 9. Hoor mooi sê hy vir ons.
verheug jou grootliks, o dogter van Sion. Jy, o dogter van Jerusalem, kyk, jou koning kom na jou. Regverdig en 'n oorwinnaar is hy. Nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel, die val van 'n eselin. Is hy nie perfek nie? Alles perfek in plek. Lukas beskryf dit vir ons as volg in Lukas 19 vers 37 en 38. En toe hy al naby die afdraand van die Olyfberg kom, begin die hele menigte disippels Elohim met blydskap te prys, met 'n groot stem oor al die kragtige dade wat hulle gesien het, terwyl hulle sê, geseën is die koning wat kom in die naam van die Almagtige, vrede in die hemel en heerlikheid in die hoogste hemele. Dit het plaasgevind aan die einde van die 69ste week na die bevel om Jerusalem te herbou, wat deur koning Artaxerxes in 445 voor Messie uitgereik is. Kom ons lees dan Daniël 9 vers 25 en 26. Nou moet jy weet en verstaan van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou tot op 'n gesalfde. 'n vors is 7 talle. Hulle sê hom vir ons mooi, 7 talle. Wat is die 7 talle? Ons ken dit vandag as weke, 7 talle. 7 talle is 'n week. 7 talle lank sal dit herstel en opgebou met pleine en slote, maar in tye van benoudheid. En na die 62 7 talle sal 'n gesalfde uitgeroei word, maar sonder iets vir hom. En die volk van vors wat sal kom, sal die stad en die heiligdom verwoes, maar sy einde sal met 'n oorstroming wees, en tot die einde toe sal dit oorlog wees, vasbeslote verwoestings. Hy het na sy eiendom gekom, ter vervulling van die skrif, maar hulle dit nie verstaan nie. Ek hou vir u voor Johannes 1 vers 10. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan. Maar hoor hierso. En die wêreld het hom nie geken nie. Die wêreld het hom nie geken nie. Jesaja 56 vers 10 sê vir ons dat hulle wagte aan die slaap was en blind daarby. Vers 10, hulle wagte is almal blind. Hulle merk niks op nie. Hulle is almal stom honde, wat nie kan blaf nie, wat dromerig lê, lief is om te sluimer. Geliefdes, is baie duidelik dat hulle die gunstige tyd, toe Elohim hulle besoek het, nie opgemerk het nie. Klink hierdie blind en slaap toestand van hierdie wagte nie ook vir u in baie opsigte na dieselfde tyd waarin ons tans leef nie? Wat hierdie wagte van hom aan die slaap is, en terwyl hy verbykom, hom nie opmerk nie. Hoor die volgende aanklag is opgeteken in Lukas 9 vers 44. En hulle sal jou en jou kinders in jou teen die grond verpletter. En hulle sal aan jou nie een klip op die ander laat oorbly nie. Omdat jy die gunstige tyd, toe Elohim jou besoek het, nie opgemerk het nie. Indien die huis van Juda hom hier as die koning van Israel aanvaar het, sou die koning van Elohim
koninkryk, skuis tog verskoning, die koninkryk van Elohim dadelik verskyn het, maar hulle het nie verstaan nie. En dit was ook nie so bestem gewees nie. Matteus 21 vers 4 en 5. En dit het alles gebeur. Die moenie hierdie enetjie mis nie. En dit het alles gebeur sodat vervul sou word die woord wat deur die profeet gespreek is. Sê vir die dogter van Sion, kyk, jou koning kom na jou toe, sagmoedig, en hy sit op 'n esel, ja, 'n jong esel, die val van 'n pakdier. Wanneer ons kyk na Malagi 3 vers 1, dan sien ons dat Yeshua profeties optree en die tempel reinig. Kan ek vanmôre vra, met 'n groot deernis aan my, en 'n groot seer, hoe lyk hierdie tempel van hom vanmôre? Hoe lyk hierdie tempel van hom vandag? Dit is egter ook vir ons 'n baie goeie aanduiding van hoe die toekomstige reiniging van die kinders van Israel, of dan ook genoem, die kinders van Jakob, sal plaasvind. Ons lees Malagi 3 vers 1 tot 6. Kyk, ek stuur my boodskapper, wat die weg voor my uit sal baan. Dan sal skielik na sy tempel kom die Messia, na wie julle soek, naamlik die engel van die verbond, na wie julle begeerte het. Kyk, hy kom, sê die Almagtige van die leerskare. Maar wie kan die dag van sy koms verdra? En wie kan standhou as hy verskyn? Want hy sal wees soos die vuur van die smelter en soos die loog van die wassers. En hy sal sit 'n smelter en reiniger van silwer. En hy sal die seuns van Levi reinig en hulle louter soos goud, soos silwer, sodat hulle aan die Almagtige in geregtigheid 'n offer sal bring. Dan sal die offer van Juda en Jerusalem vir die Almagtige aangenaam wees, soos in die ou dae en soos in die jare van die voortyd. En ek sal tot julle nader om strafgerigte hou, en ek sal 'n haastige getuie wees teen die towenaars en teen die egbrekers en teen die meinedigers en teen die wat die dagloner in sy loon, die weduwee en die wees verdruk, en teen die wat die vreemdeling wegstoot en my nie vrees nie, sê die Almagtige van die leerskare. Want ek, die Almagtige, het nie verander nie, en julle, kinders van Jakob, is nie verteer nie. Prys sy wondersoete naam. Wat 'n voorreg, wat 'n eer, om hom te mag aanspreek as onsse Vader. Om te kan weet, dat elkeen van u wat vanmôre hier voor my sit, het hy met die vinger sorgvuldig uitgesoek. Hy het die een kant neergesit, en onthou, hy maak nie foute nie, en hy het ook nie met u 'n fout gemaak nie. Geliefdes, wanneer sy majesteit nou weer terugkeer na ons toe, sal hy kom as koning, nie op 'n donkie nie, maar op die wolke, en dan gaan hy eers sy tempel, sy huis kom reinig. Hy wil nie onder sy volk woon, hy wil onder sy volk woon, en hy wil vir hulle Elohim wees, maar eers sal sy ontslae moet raak van al hierdie verfoeisels, onreinheid,
en die invloede van Babylon en die Baal godsdiens wat binne sy huis in sy huis gehad het. Sy volk sal gelouter en gesuiwer word en dit sal gepaard gaan met die benoudheid van Jakob en die dag van Majesteit Jahwe. Ons sien hoe dat in Markus, hoe dat Joshua die vyeboom vervloek. Wie is hierdie vyeboom? Wie is hierdie vyeboom? Ek hou vir voor Markus 11 vers 13 en 14. En toe hy op afstand 'n vyeboom met blare sien, het hy daarheen gegaan in die hoop om iets daaraan te vind. En toe hy daarby kom, vind hy niks anders as blare nie, want dit was nie die tyd van vye nie. En Joshua spreek en sê vir hom, laat niemand ooit in der ewigheid van jou 'n vrug eet nie. En sy disippels het gehoor. Geliefdes, hierdie is 'n metafoor. En dit handel oor diegene wat geen vrug dra nie. Ek hou vir u voor ter verduideliking Jeremia 8 vers 13. Saamskraap, wegskraap sal ek hulle, spreek die Elohim. Daar is geen druiwe aan die wingerdstok en geen vye aan die vyeboom nie. Ja, die blare is verdor. So het ek ook vir hulle die bestel wat dwars oor hulle sal gaan. Hy vervloek die slangsaad binne Juda, wat daartoe aanleiding gegee het dat Juda hom verwerp het. Die slangsaad wat homself ingewurm het tot op die hoogste vlak, naamlik die Sanhedrin waarvan Kajafas en sy skoonpa Annas, wat Edomite was, die duidelikste bewys is. Hulle was aanstellings van Rome en het geen verbintenis van watter aard ook al gehad met die priesterlike bloedlyn van Aaron nie. Hoor wat sê die boek Openbaring vir ons in hierdie verband. Openbaring 2 vers 9. Ek ken jou werke en verdrukking en armoede, maar jy is ryk, en die lastering van die wat sê dat hulle Judeërs is, en dit nie is nie, maar 'n sinagoge van die Satan. Dit was ook juis in hulle toedoen dat Joshua verwerp en gekruisig is. Dit is ook hulle wat vandag nog sê dat hy 'n onegte kind van 'n Romein is en hom nog steeds verag en verwerp as die verlosser van Israel. Dit is hulle wat die wêreld beheer en parasitiseer. Hulle is die Illuminati, die filmmakers van Hollywood, die magtige vrymesselaars, wat al die leiers van die aarde onder hulle invloed het. Hulle bepaal die ekonomiese beleid van die aarde en is die invloed agter elke vals godsdiens. Amen. Hulle beheer die media, alle maniere van kommunikasies om die hele wêreld gereed te maak vir die regering van Lucifer. Wie van u het opgelet? Onlangs was die eerste kerk vir Lucifer aanbidding geopen. En dit was pragt en praal, spierwit en rooi getooi gewees. Die profeet Jeremia het oor hulle geprofeteer en gesê, ek sal hulle 'n skrikbeeld maak, 'n onheil vir al die koninkryke op die aarde, 'n smaad en 'n spreekwoord, 'n spot en 'n vervloeking in al die plekke waarheen ek hulle verdrywe. 'n voorwerp van vervloeking, van verbasing en van smaad onder al die volke waarheen ek hulle verdryf het. Dit is opgeteken in Jeremia 24 vers 9 en Jeremia 29 vers 18
Die profeet Dawid het gesê dat die wat deur hom Majesteit Jahwe vervloek word, sal uitgeroei word. Dit is opgeteken in Psalm 39 vers 22. Joshua self het gesê, maar daardie vyande van my, wat nie wou hê dat ek koning oor hulle sou wees nie, bring hulle hier en slaan hulle voor my dood. Lukas 19 vers 27. Joshua praat ook van hulle in gelykenis van die landbouers. In Matteus 21 vers 33 tot 46. Die saad van die slang wat hom sou vermoor en die beloofde land vir hulle self sal opeis en voorgee dat hulle sy volk is. Geliefdes, hulle sit vandag in die land wat aan Abraham en sy nageslag gegee is, sonder 'n druppel suiwer Israel bloed in hulle are. Die kerkwêreld verwys na die Edomite, die Khazare as die volk van Elohim. Dit is vandag aan die orde van die dag en almal is welkom. En almal gaan saam hemel toe. Aldus die kerkewêreld. Joshua die Pasgalam moes vir 3 dae ondersoek word om te kyk of hy enige gebrek het. Ons sien in Eksodus 12 vers 1 tot 6 hoe perfek 'n offerlam moet wees. Die Fariseërs en die skrifgeleerdes het Joshua gepeper met vrae oor belasting, die opstanding, die grootste gebod ensovoorts. Hulle het gekyk of hulle by hom fout kon vind. Hulle kon geen fout by hom vind nie. Hy was die vlekkelose lam gewees. Die vlekkelose lam wat Elohim in hierdie sondige wêreld ingebring het. Hy wat gekom het om sy volk los te koop. Ons kyk na Johannes 1 vers 29. Die volgende dag sien Johannes Joshua na hom toe kom en hy sê, daar is die lam van Elohim wat die sonde van die wêreld wegneem. Geliefdes, ons moet nou nie gepootjie raak deur hierdie sonde nie. Watter sonde? Watter sonde? Die sonde van afgoderry. Hierdie volk van hom het gehoreer. Hy kan nie teen sy eie wette gaan nie. Wat het sy wet gesê as iemand oorspel pleeg? As 'n vrou oorspel pleeg, moet sy buite die stad gestenig word. Kan nie dink hoe bloedig dit moes gewees het, dit moes buite die stad plaasgevind het. Hierdie bruid van hom het ook gehoreer. Hierdie bruid van hom het betrokke geraak by afgoderry. En hy kan ons nie teen sy eie wette gaan nie. Wat bepaal die wet wanneer een van die twee wegval? In die geval van 'n weduwnaar of 'n weduwee, dan mag sy mos weer in die huwelik tree, of hy mag dan mos weer in die huwelik tree, nie waar nie? Daarom het hy aan die vloekpaal om hierdie bruid van hom los te koop, sodat hy weer op 'n later stadium met haar in die huwelik kan tree. Die 14de Nisan, wat 'n Dinsdag aand was, het Joshua die Pasga saam met sy disippels geëet. Tydens hierdie geleentheid doen hy 'n aardige ding. Hy gaan sit aan die kop van die tafel, die plek wat simbolies gedek was vir Messia. En daardie plek was altyd leeg gewees.
want die volk het gewag vir Messia. Dan doen hy 'n verdere merkwaardige ding. In die mandjie was daar 3 groot broodjies. Hy neem die middelste een. Waarom dink jy het hy die middelste een geneem? Hierdie broodjies was simbolies. Elohim as Vader, Seun en die Heilige Gees. Is hy nie die Seun nie, die middelste een nie. Daarom vat hy die middelste broodjie. Yeshua is die ware brood, die middelste brood. Elohim die woord wat vlees geword het. Om ongeveer midderdag vertrek hulle na Getsemane. Yeshua moes in die komende lyding gaan deur worsteling gebed. Hy besef dat hy die beker moes ledig. Hy moes betaal vir Adam en Israel se rebellie. En in die proses, kom ons noem dit dan, sondig word met alle respek vir die volk Israel. Hy kon dit nie doen as Elohim nie. Hy moes dit doen as die seun van Adam. Sedert sy geboorte was Elohim sy vader, met hom en by hom. Nou het hy op die punt gestaan om te ervaar wat elke Adamiet gebore uit 'n vrou ervaar, naamlik om van Elohim geskei te wees weens haar oorwering met die afgoderry en die ander minnaar. Dit het hom laat bloed sweet. Dit het hom laat bloed sweet voordat daar 'n enkele hou op hom neergevel was. Die wete dat hy sogenaamd sonde moes word. Daar was nie 'n sonde wat hy nie geword het nie. Daar was nie 'n siekte wat hy nie deelagtig geword het nie. As Yeshua nie sy wil hier oorgegee het nie, het ons, wat vandag sy bruid is, in afwagting, het ons geen lossing gehad nie. Verder het Judas hom verraai, en hy word in die vroeë oggendure van die 14de dag van Nisan na Kajafas geneem. Geliefdes, hulle sou hom mos nie kon gevange neem, as hy dit nie toegelaat het nie. Hoor mooi is dit saamgevat in die boek van Johannes 10 vers 18. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit myself af. Ek het mag om dit af te lê, en ek het mag om dit weer te neem. Hierdie gebod het ek van my Vader ontvang. Die Sanhedrin doen 'n verdere ongehoorde ding, naamlik dat hulle Yeshua baie vinnig gedurende dieselfde nag nog verhoor het. Iets wat nie gedoen mag word nie, is gedoen omdat dit teen die wet was, mag hulle dit nie gedoen het nie. Wat beteken dit? Dit beteken dat Yeshua self ook 'n onregverdige verhoor gehad het. Sien ons nie ook in ons tye nou hoe dat baie volksgenote onregverdige verhore het nie. Volksgenote in die gevangenisse beland vir dinge wat hulle nie gedoen het nie. Ook in hierdie opsig moes hy die onregverdigheid ervaar het. Kajafas spreek sonder dat hy dit besef 'n profetiese woord uit in Johannes 11 vers 49 en 50. Hoor wat sê hy, een van hulle, Kajafas, wat daardie jaar hoëpriester was, sê vir hulle, julle weet niks nie.
julle weet niks nie, en dink nie daaraan dat dit vir ons voordelig is, dat een man vir die volk sterwe, en nie die hele nasie omkom nie. Geliefdes, u hoor nie. Hierdie een man, naamlik Yeshua, het vir die volk gesterwe. As Yeshua nie vir die volk gesterf het nie, dan was dit Ikabod met die volk gewees. Sy sou dit nie gemaak het nie. Hy sou ook nooit weer as 'n volk, as sy bruid kon terugneem nie. Pilatus verwys hom, dis nou Yeshua, na nog 'n Edomiet, naamlik Herodes die Grote, wat hom as kind wou vermoor het, en Yeshua praat nie met hom nie, en het homself per geleentheid 'n jakkals genoem. Lukas 13 vers 31 en 32. En op dieselfde dag het sommige van die Fariseërs na hom gekom en vir hom gesê, gaan weg en vertrek hier vandaan, want Herodes wil u om die lewe bring. Luister na hierdie dreigement. Herodes wil u om die lewe bring. Wat het hy vir hulle gesê? Wat het hy vir hulle gesê? Hoor hoe mooi sê hy vir hulle. En hy het vir hulle gesê, gaan vertel daar die jakkals, kyk, ek dryf duiwels uit en maak gesond, vandag en môre, en op die derde dag is ek klaar. Pilatus laat vir Yeshua's gesel, sodat elke vorm van siekte en kiem sy liggaam kan binnekom, en dat daar deur hierdie wonde van hom vir ons, vir u en vir my, genesing kan kom. Kom luister weer mooi hoe is opgeteken vir ons in Jesaja 53 vers 5. Jesaja 53 vers 5. Maar hy is ter wille van ons oortredinge deurboor. Ter wille van ons ongeregtighede is hy verbrysel. Die straf wat vir ons die vrede aanbring, was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. My broer en my sis, waardeer ons hierdie genesing wat na ons kant toe gekom het. Hoe groot en 'n onbaatsigtige daad was dit nie gewees nie. En dan waardeer die volk nie hierdie lyding en geeseling wat hy moes deurmaak om elkeen van ons te kon loskoop nie. Op die 14de dag van Nisan om 12 uur, of in ons tyd dan om 6 uur, was Yeshua toe gekruisig gewees. Dit is ook die presiese uur. Weereens, op tyd, presiese uur. Dis op die presiese uur waar die priesters begin het om die lammers vir die fees te slag. Perfekte tydsberekening. Daniël 9 vers 26. En na die 62 7-talle sal 'n gesalfde uitgeroei word, maar sonder iets vir hom. En die volk van 'n vors wat sal kom, sal die stad en die heiligdom verwoes, maar sy einde sal met 'n oorstroming wees. En tot die einde toe sal dit oorlog wees, vasbeslote verwoestings. Groot, 20 tot 28 cm spykers was deur sy polse en sy voete geslaan gewees. Met hierdie afgesnyde senuwees het sy liggaam onbedaarlik geruk. En elke ruk was 'n marteling gewees. Wanneer ons lees wat die psalmis sê,
dan is dit baie duidelik dat die volgende 3 ure wat hierop gevolg het, vir Yeshua louter hel was. Ek hou vir u voor Psalm 22 vers 15 tot 17. Ek is uitgestort soos water, al my beendere raak los, my hart het soos vas geword, dit het gesmeld binne in my ingewande. My krag is verdroog soos 'n potskerf. My tong kleef aan my verhemelte en u lê my neer in die stof van die dood. Want honde het my omsingel, 'n bende kwaaddoeners het my omring. Hulle het my hande en my voete deurgrawe. Die honde waarvan hier melding gemaak word, is die nie-Israel nasies. Die King James sê vir ons dat sy hande en sy voete deurboor was. Geliefdes, ons kan ons nie indink nie. Ek dink nie ons brein kan so ver gaan nie. Hierdie 3 ure van marteling was so erg dat selfs die skepping dit ook nie langer kon verduur het nie, en duisternis het oor die aarde gekom. Daar was egter nie net duisternis oor Golgota nie, maar ook oor Yeshua se siel. Hy moes voel wat dit is om van Elohim geskei te wees, as gevolg van hierdie oortredinge van hierdie bruid van hom. Om al hierdie gebeure te verstaan, moet ons Psalm 22 en Psalm 88 gaan bestudeer. Psalm 22 beskryf hom aan die kruis. Psalm 88 beskryf hom in die doderyk. Hy word sonde omdat ons versoek word deur sonde. Hy het sonde geword soos opgeteken in 2 Korintiërs 5 vers 21. Hy moes al die nagevolge van Adam se oortreding deelagtig word. Om 3 uur daardie dag in hulle tyd roep hy uit, my Elohim, waarom het u my verlaat? Majesteit Jahwe kon hom nie red nie. Hy kon as hy wou, maar hy kon hom nie red nie, want Yeshua moes alles persoonlik deurgaan. Daar was in sy geval nie 'n ram as plaasvervanger gewees, soos in die geval van Abraham en sy seun Isak nie. Die volle oordeel van Elohim, die vloek van die wet, het op Yeshua gekom. Sy disippels het gedink dat dit die einde was, terwyl dit net die begin was. Ons sien verder ook in Jesaja 53 vers 11, dat sy lyding nie net fisies was nie, maar selfs ook geestelik was. Ek hou vir u voor Jesaja 53 vers 11. Weens die moeitevolle lyde van sy siel, sal hy dit sien en versadig word. Deur sy kennis sal my knegt die regverdige baie regverdig maak, en hy sal hulle skuld dra. Sonde is ook 'n geestelike ding, en daarom moes Yeshua die volle straf van die Adamietiese oortredinge verduur en dit deurmaak. Hy moes sondig word, maar ook die straf van daardie sondigheid van hierdie volk verduur. Die Adamiet moet nie net vir sy sondigheid sterf nie, maar ook hel toe gaan. Yeshua het in ons plek so toe gegaan.
Matteus 12 vers 40. Want soos Jona 3 dae en 3 nagte in die buik van die groot vis was, so sal die Seun van die mens 3 dae en 3 nagte in die hart van die aarde wees. As Yeshua op Vrydag gekruisig was, soos wat die kerkewêreld sê, dan kon sy woorde nie vervul word nie. Hy is met sonsondergang op Woensdag, die 9de April begrawe. Net voor die aanbreek van die 15de Nisan, en die aanbreek van die groot Sabbat, of Pascha, wat op Woensdag was. Vanaf Woensdag 6 namiddag tot Saterdag 6 namiddag is 3 dae en 3 nagte. Iewers tussen Saterdag 14 en Sondag 15 April, die sogenaamde 17de Nisan, is Yeshua opgewek. Die aanduidings is dat dit na dagbreekse kant toe was. Dit was op die dag waarop die eersteling gerf voor Jahwe beweeg is. Perfekte tyd. Lukas 24 vers 1 en 2 sê, dit was baie vroeg in die môre gewees. Johannes 20 vers 1 sê, terwyl dit nog donker was. Na sy opstanding verskyn hy aan Maria en sê vir haar, om hom nie aan te raak nie. Het hy opgemerk, het hy gevra, dat sy hom nie moet aanraak nie. Nou kan jy dink van 'n moeder se kant af, hoe dat jy voel, as jou kind van jou weggeneem is, en hier verskyn hy voor jou. Was dit nie natuurlik om hom te wil omhels, om hom te wil vasdruk nie? Om watter rede het hy haar gevra om hom nie aan te raak nie? Johannes 20 vers 17. Yeshua sê vir haar, raak my nie aan nie, want ek het nog nie opgevaar na my Vader nie. Maar gaan na my broeders en sê vir hulle, ek vaar op na my Vader. Maar hoor hoe sê hy, na my Vader en julle Vader, en my Elohim en julle Elohim. Dit is dan ook Paulus, wat vir ons lig hierop werp in Hebreërs 9 vers 11 en 12. Maar Messia wat opgetree het as hoëpriester van die toekomstige weldade, het hier die groter en volmaakter tabernakel wat nie met hande gemaak is nie. Dit wil sê, wat nie aan hierdie skepping behoort nie. Ook nie met die bloed van bokke en kalwers nie, maar met sy eie bloed, eenmaal ingegaan in die heiligdom, en 'n ewige verlossing teweeggebring. Dan doen Yeshua 'n nuwe ding. Want vir die eerste keer noem hy die disippels sy broers. Vir die eerste keer noem hy hulle sy broers. Vir 40 dae praat hy met sy disippels oor die koninkryk wat weer vir Israel opgerig sal word. Ek sluit af met Psalm 22 vers 32 tot 32. Ek wil die naam aan my broers vertel, in die vergadering die prys. Julle wat die Almagtige vrees, prys hom. Al die nakomelinge van Jakob, vereer hom. Al die nakomelinge van Israel, want hy het die ellende van die ellendige nie verag of verfoei en sy aangesig vir hom nie verberg nie. Maar hy het gehoor
toe die hom aangeroep het om hulp. Van U kom my lof in 'n groot vergadering. Ek sal my geloftes betaal in teenwoordigheid van die wat hom vrees. Die ootmoediges sal eet en versadig word. Hulle sal die Almagtige prys wat na hom soek. Mag julle hart vir ewig lewe. Al die eindes van die aarde sal daaraan dink en hulle tot die Almagtige bekeer. En al die geslagte van die nasies sal voor U aangesig aanbid. Want die koninkryk behoort aan die Almagtige en hy heers oor die nasies. Al die grootes van die aarde sal eet en aanbid. Almal wat in die stof neerdal, sal voor sy aangesig kniel. En hy wat sy siel nie in die lewe kan hou nie, 'n nageslag sal hom dien. Dit sal vertel word van die Almagtige aan die volgende geslag. Hulle sal aankom en sy geregtigheid verkondig aan die volk wat gebore word, want hy het dit gedoen. Amen.